Familieplasing in Revit stel gebruikers in staat om noodsaaklike elemente by hul modelle te voeg. Hierdie stap bou die struktuur en besonderhede binne 'n projek uit. Toegang tot families. Vind families deur die invoege oortjie of projekblaaier. Kies familietipe, kies uit voorafgelaaide of gebruikergeskepte families soos meubels of loodgieterswerk. Plasingsligging. Plaas families op die model deur in die aangewese area te klik. Gebruik gehoste plasing. Gehoste gesinne, soos deure of vensters, moet op mure of relevante gasere geplaas word. Pas oriëntasie aan, roteer of speel geplaaste families soos nodig vir korrekte belyning. Dupliseer en hergebruik. Gebruik die kopieerinstrument om verskeie gevalle van dieselfde familie dwars deur die projek te plaas. Voorbeeld: 'n argitek kan verskeie vensters teen 'n muur plaas deur 'n vensterfamilie te kies en die plasing daarvan aan te pas. Plasing gesinne in Revit is 'n integrale stap in die konstruksie en detaillering van die model, deur beide funksionele en estetiese elemente by te voeg.